Goed nou mense, bly net ingeskakel vir julle wat op YouTube kyk. Wag net laat hy regstreeks begin. Nou gaan ek nou begin. OK, gaan nou begin. Geen net 'n oomblik kans vir die mense wat kyk re, uh lader kyk en daar gestreeks sê ek het 'n oomblik kans vir die mense wat regstreeks kyk om in te skakel. OK. Nou <coughs> sê goeienaand geliefdes. Weereens lekker om saam met julle te kan wees. Um dat dis se voorreg dankie Here daarvoor. My naam is Dion Allers en ja, vanaand begin die taboo reeks 'n nuwe gedeelte inneem. En ek glo dit gaan baie vir julle beteken. Asseblief like hierdie video, share hierdie video, noem iemand se naam hier binne wat jy wil hê moet na die video kyk en ook natuurlik ehm um, wil ek vra noem dit in die kommentaar vanwaarof kyk jy. Sal dit baie waardeer. So, ek wil graag begin om te praat oor hierdie nuwe onderwerp en dit is dat dis nie net nie vir die mense wat die taboe reeks nou al volg van van waar ons kom gaan hierdie net ander dit gaan vir jou bietjie meer perspektief gee dit gaan vir jou uh teers gee wat is die afrikaanse woord wat jy dinge kan inplaas wat jy net kan verstaan hoe alles bymekaar kom in hande vat ensvoorts en ek gaan vanaand begin met hierdie reeks wel dis tabo nommer 19 maar dit is bo natuurlik deel 1 en dit gaan alles gaan oor die engele. Nou ek sit dit alles onder een kamp engele en dit gaan seker vir so 3 sessies onder engele wees hang af hoeveel ek inkry natuurlik met 'n sessie. Geliefdes so hierdie ene gaan ons verskillende dinge bespreek rondom die familie van God, as ek dit so kan sê, die hemelse familie van God want ons weet dat die Here het 'n hemelse familie, 'n hemelse leerskare. Die Bybel noem die Here dat hy is die God van die leerskare. En ek dink sommer om af te skop wil ek graag hê ons moet kyk na ek wil net my sagterwaardeprogram hier na hierdie skerm toe trek dat ek vir julle kan wys. Ehm um, gee net 'n oomblik kans. Dan wys ek vir julle na die skepping en ek wil eintlik met dit dat begin jy net mal in die verlede deur sê dat toe God aan die begin wat wat was aan die wat was aan die heel begin nog voor die aarde geskape was en wat was daar gewees? Wie was al gewees? Dit was God gewees want God is die skepper van alles. Maar dit is nie die volledige antwoord nie. Daar's natuurlik ook die hemelse leerskare soos ons hulle ken, the heavenly host. Julle sal my baie hoor na die Engels ook oorslaan. Ek vra vergifnis daarvoor, maar dit is net omdat ek in die Engels wel met hierdie ding of baie van my voorbereiding, al my voorbereidingsstudies is maar in Engels. So is dit vir my net makliker om sekere woorde uit te druk in Engels. Maar geliefdes, dat aan die begin was God gewees en saam met God was God se we was God's hosts en wie is hierdie who is the members of God's family en dit is wat ek vanaand met julle oor gaan praat natuurlik en soos ek sê ek sê dit alles onder die bannier van engele maar want dit is hoe die Nuwe Testament dit vir ons verduidelik is hy die woord van die Here sal net sê engele in die Nuwe Testament as jy, jy na die Ou Testament toe gaan dan gebruik die woord van die Here verskeie name wat wat glad nie uh gekoppel is aan die woord engel in die sin van soos ons dit ken nie. Om dit eenvoudig te maak ons lees ons lees natuurlik ehm um, dat byvoorbeeld ons het hierdie idee wanneer ek praat oor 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 engele. Dan sal mense sê oké, okay, ehm um, jy weet engele het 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 het, het vlerke ensovoorts. Jy weet en dit is nie Dis nie die waarheid nie. Die woord van die Here sê dit nie vir ons dat die, dat engele vlerke het nie. Hy sê wel dat die gerip 'n vlerke het en die serafim het vlerke, maar dis dit. En die gerip en die serafim is nie engele nie. So en dit is waar hierdie reeks vir jou gaan baie baie 'n groot baie beteken en dit gaan nou tot baie diep te gaan dat jy natuurlik die hemelse leerskare kan verstaan. Die woord van die Here sê net na die skepping van God so is dan voltooi die hemel en die aarde met hul ganse leermag. So daai leermag is natuurlik deel van die engele en van die ander many of the other members of God's family. So in die eerste plek is dat engele of sal nog praat in die toekoms oor demone as die Here wil en die demoniese magte, maar ek wil nie geraak baie tyd daarop spandeer nie. En dit is sodat wanneer jy kyk na Hollywood vandag en alles en na, na, na flieks en programme en kinderstories en comic books of wat ook al mag wees, selfs te ons kind was, is dit altyd die willens wat meer die eer kry as ons dit in daai konteks kan plaas in haar kies. Nie die eer nie, maar wat die aandag kry, sal ek eerder sê. En natuurlik is dit want dit, dit bring sensasie vir mense daai die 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 um die villains, die verkeerde ouens, dit dit is interessant en al hierdie goeters. Maar die Bybel het baie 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 te sê oor die goeie, the, the good guys, not the bad guys. Die Bybel het baie te sê oor the good guys en dit is waaroor ek met julle wil graag gesels. Nou ek het soveel notas hier vir myself gemaak op 'n paar bladsye. So ek gaan maar net deur gaan deur my notas en ek gaan probeer nie afwyk nie want ek kan nogal sosiaal gesien het um rabbit trail en ek wil dit graag net doen. Nie, ek wil graag bly op wat ek voorberei het. Nou um hierdie engele wat ons van praat natuurlik. Soos ek gesê het, daar is verskeie, daar's verskeie ons ken dit net as engele en om weer eens terug te kom na die gerip toe en die seraf toe is dat die Bybel noem hulle nie engele nie wanneer ons lees van die gerips en wanneer ons lees van die serafim sê die Bybel nie for ons is engele nie die Bybel beskryf hulle as en daai woord is getransliterate nie getranslaate nie, nie getransliterate na seraf toe en gerip toe en hulle is wesens wat in die hemel is by God hierdie hemelse wesens die serafim en die gerips maar hulle is nie engele nie tog het ons hierdie prentjie as gevolg van ons tradisies het ons hierdie prentjie dat o oké okay, dat dat engele is maar soos hierdie serafim lyk like met vlerke en die gerip lyk like met vlerke en dit is natuurlik weer eens nie die waarheid nie inteendeel wanneer ons lees oor engele dan lees ons dat wat die woord van die Here sê inteendeel kom ons gaan soen. Toe dan wys ek dit vir julle dat die woord van die Here sê dat ons kan engele ontvang sonder om te weet dat ons engele ontvang het. Hoor wat sê hy daar in Hebreërs 13 vers 1. Die broederliefde moet bly. Eg glo die apostel Paulus het geskryf maar afgesien van wie skryf, hy sê die broederliefde moet bly. Vers 2 sê vergeet nie die gasvryheid nie want daardeur het sommige sonder om dit te weet Kyk na daai woord sonder om dit te weet engele as gaste geherberg. So hy sê sommige mense het engele ontgekry, ontvang, mense het engele geherberg sonder om dit sonder dat hulle weet dat engele was. So dit wys vir ons dat, dat wanneer engele manifesteer is ek meen as as hulle vlekke gehad het soos die geribs lyk like in Eksodus dat die woord van die Here vir ons verduidelik en ek het baie baie te sê oor die geribs en die serafim jy sal dadelik geweet het as dit ek meen as as daar vlekke uit sy rug uit steek gaan jy mos nou weet dis 'n engel maar hy sê dat jy het engele ontvang sonder om dit te weet jy sien 'n engel wat die woord beteken engel is die Hebreëes woord malach malach is die woord malachim is die meervoud En dit beteken eenvoudig 'n messenger, 'n boodskapper. Daai woord Malach kan gebruik word vir 'n menslike boodskapper en die woord van die Here gebruik dit vir menslike boodskapper. Maar wanneer toe die vertalings van die Bybel geskryf het en hulle kom agter dat hierdie is nie die menslike soos byvoorbeeld toe Dawid toe 'n boodskapper gestuur was na na Dawid toe oor sy seun, die woord raa gebruik was dat daai woord is Malach. Dit is 'n boodskapper. Dit is eenvoudig, dit is eenvoudig anders beteken maar die vertalers van die Bybel as hulle agterkom dit praat nou nie van menslike boodskappers nie dan dan hulle dit vertaal as engele in die Bybel en daai woord engel is is ook malach. En ek dink die die mees opvallendste en beste voorbeeld hiervan is natuurlik in Genesis hoofstuk 18 en voordat ons soheen toe gaan wil ek graag met julle net eers net 'n paar dinge deel. Maar ehm um, dat natuurlik engele en dit is so belangrik om dit te verstaan dat engele ek praat nie van die want ons gaan ek gaan vir julle die woorde wys ek dink met die volgende sessie of die sessie wat daarop volg al die verskillende older members that the bible names al die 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 lede die wesens van God se geraad in die Bybel noem hulle op vers, die verskillende die Bybel beskryf vir jou intedeel in baie detail beskryf die Bybel vir ons die hemelsë leermagte en die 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 Hebreëse woord is giborim die ehm uh, die magtiges die daar's militêre faksies in God se leermag wat ons ken as weer eens onder een kamp skeer engele maar dis dit is nie die woord malach nie dit ek gaan dit vir julle nog alles mooi verduidelik en ek hoop en vertrou dat my manier van oorbring wel dit sal bereik om dat ek dit vir julle mooi kan verduidelik sonder om de mekaar te praat want ek probeer nie aspers die mekaar praat nie maar jy moet verstaan in my ko, in my gedagtes dink ek aan die hebreëse woorde ek dink aan die engelse woorde ek dink aan die konteks ek dink aan die sintaks ek dink aan die morfologie van die woord en ek probeer dit alles net in afrikaans oorbring na jou toe en dit is nie altyd so eenvoudig soos wat dit is dit is hoekom ek altyd vir julle wel ook wys die bewyse gee ek gaan na die skrif toe en ek Uh, gaan na die na die Hebreërs toe om dit vir hulle te bewys. So natuurlik is hierdie is daar verskillende lede van God se raad. Daar is ons het al so baie in taboe gepraat oor oor die ehm um, oor God stands. Ek meen jy ken al daai skrifgedeeltes sekerd so jou kop uit vir die wat die taboe reeks volg is dat God stands in the midst of his divine council and execute the judgment on the gods Psalm 82 verse 1 God staan in 'n vergadering van die gode Wie is daai gode is dit engele nee die woord daar is Elohim die woord Elohim dit beteken dit is wesens in die hemel wat 'n sekere funksie het En ek gaan nie beweeg ek nou na 'n belangrike punt toe. Hulle het 'n sekere rol wat hulle speel. Die Bybel sal gebruik die woord Elohim. Die Bybel sal die woord Ruach gebruik wat beteken gees. Elohim beteken ervaring met God of gode. As in die meervoud en dit kan beteken verwys na die Skepper God of dit kan verwys na ver, uh, uh gode van die nasies soos wat jy in die taboe al gevolg het. En as jy vir die eerste keer hier tabo kyk vir albei nommer 19, vra ek jy baie mooi moenie verder kyk nie. Begin by nommer 1. Anders dan gaan jy hierdie vir jou Grieks wees en jy gaan nie verstaan nie. So die Elohim beteken inderdaad gode en dit en is daar iets soos gode natuurlik. Ek meen ons het al hoeveel sessies daan toegewy dat die gode, die Bybel praat van die gode van die nasies ensovoorts. Die gode. So dit is deel van God se beraad, van God se raad. Dan praat die Bybel van natuurlik roog. Die beste voorbeeld daarvan is 1 Konings 22 en ek dink net, ek wil net graag vir julle weer soen toe blaai. Laat ons net vanaand gaan kyk en miskien sal ek net nog twee of drie plekke toe blaai sodat julle kan aantekeninge maak. Die eerste een is Elohim, dit beteken eenvoudig net God of gode. Dit is in die meervoud eintlik Elohim. En natuurlik dan die een volgende een is roog. So kom ons gaan na 2 Konings toe en dan sal ek net vir julle die name wys en dan gaan ons praat oor die rolle wat hulle speel in nature, hulle status of hulle rang in God se orde en natuurlik ook hulle funksie en dit is wat ons vanaand gaan probeer bespreek as tyd dit toelaat. Uh 1 Konings 22 julle almal weet ek elke keer praat ek hier uit tot die hemelse tot tot miga ek dink julle kon onthou sit net in die kommentaar kom as julle al van deel 1 af kyk en of julle hierdie skrifgedeelte kon onthou want ek drill dit in julle in dat tomiga opgevat was in die hemel en en 'n visie en hy sien die hemelse leerskar of hoe ook al hy voor Here staan en hy staan in die troonkamer van God en hy sien die hemelse leerskar aan God se linker en regterhand um, en die Here sê ek wil vir Agap dood maak en die Here laat toe laar participation dat haar um insette gelewer word oor hoe dit moet gebeur die die decreë is gemaak die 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 dit die, die um die decree vergeef my Engels die decree is gemaak die die is ja julle is dit, dit gaan gebeur Agag moet dood gaan maar God laat toe dat sy hemelse leerskare wesens in sy te lewer oor hoe dit moet gebeur en hoe dit gaan gebeur en natuurlik sien ons natuurlik deel van sy ehm um, I see so in vers 19 en julle kan almal hierdie onthou. Verder sê hy daarom hoor die woord van die Here. Hy praat met Agap. Ek het die Here sien sit op sy troon. So wanneer ook al jy sien die woord sit, die Here sit op sy troon, dan weet jy dit is 'n throne room. Dis kort. Dis 'n dis 'n hofsessie wat aan die gang is. Um dat as die Here sit op sy troon, dan weet jy sitting, daar dis 'n hofsitting en daar's 'n beslissing wat gemaak gaan word. Hy sê en ek het die Here sien sit op sy troon terwyl al die hemelse leerskare hoekom gesê hy 'n engel nie hoekom sê hy 'n engele nie want dit is nie engele net nie daar's verskillende wesens en dis wat ek nou vanaand vir jou wil probeer oorbring hy sê terwyl al die hemelse leerskare by hom staan aan sy regter en aan sy linkerkant. En Here het gesê wie sal alop oral dat hy kan optrek en val by Ramot en Gilad en die eenheid so gesê en die ander een weer so. So hier kan ons sien dat hulle daar's daar's participation van die hemelse leerskare. Uh, same insettings. Jammer as ek so Engels met mekaar praat, ek hoop julle sal nog steeds verstaan. Want die Engels soos julle sal sien nog met hierdie lesse en met die lesings vorentoe beelde ding en net baie baie duideliker uit met, met sekere verse en sovoort. so voort. Soat jy verloor as jy net in die Afrikaanse vertaling dit lees. En nou sê die woord toe kom die gees vorentoe. Nou is my vraag wat is daai woord gees? Kom ons gaan na my ander sagte waar da toe wat ek die meeste gebruik in as dit kom by studiere is nie gemaak eintlik vir so aanbidding wat hier is nie. Hier is vir teologie en sovoort. so voort, maar kom ons gaan gou daarna 1 Konings en ek wil dit vir julle wys. Ag kom nou. Hiern soort reg sê. OK. So nou sê die woord van die Here vir ons hyso. Um and the Lord said, kyk hyso, and the Lord said, who will entice Ahab that he might go up and fall at Ram of Gilead? And one said one thing and another said another. Then the Spirit, kyk hy woord the Spirit Nou daai woord spirit is die Hebreeuse woord ruah. Uh ek wil net op hom klik spirit is die Hebreeuse woord ruach. Daar kan jy daar bo sien ruah en dit praat van 'n gees. Dis nie die Heilige Gees nie. Dit is 'n gees en dit kan verskillende dinge impli ehm um, um, beteken, maar in hierdie geval is dit 'n wese van God se hemelse leerskare dat hierdie is 'n gees. Dis is e 'n dis 'n gees. Dit is met ander woorde dit is 'n deel van God se leerskare. So het, ons het nou klaar gesien die Elohim, ons het albaars oor gepraat. Ons het genoeg gepraat oor die die Ruach. Daar's en en dit verduidelik eintlik vir ons ehm um, alle natuur en dit is die eerste seksie. So wanneer ek ehm um, ek kom ons maak so. Miskien kan ek dit beter so verduidelik sien 3 3 kategorieë as jy wil. Kategorie nommer 1 vir julle gaan dit nou eerlik kan wees. OK. Kategorie nommer 1 is wat dit is ehm uh, hoe sal ek dit verwoord? Die net sienelik reg te woord nie. Oké, okay. kategorie nommer 1 van die hemelse wanneer ons praat oor die hemelse leerskare is jy moet verstaan dat die Bybel verduidelik vir ons die natuur van dit met ander woorde wat dit is, dit die, die naam sê vir ons wat dit is. Dan kry jy 'n tweede kategorie wat eenvoudig ehm um, kategorie nommer 2, dit is status maar nie in die konteks wat jy dink van status finansies nie, dit bedoel met ek gaan dit in Engels hier skryf met rank met ander woorde sy uh sy, sy hiërargie en hoe wat, wat waar hy geplaas is in sy orde. Ons praat nou net van hemelse wesens. Dan jou derde kategorie, o, oh, daar gaan my potlood. Dan jou derde kategorie. Jou derde kategorie is funksie wat hy wat dit ek gaan die woord sê dit met baie respek dit doen. So jy het drie kategorieë vir die van julle wat aantekening maak en as ek die boek eendag uitbring sal dit vir julle duideliker wees. So met ander woorde, jou kategorie nommer 1 is wat iets is. Net net eenvoudig as ons praat van byvoorbeeld 'n engeel of 'n seraf of wat ook al wat dit is, dan kry jy 'n tweede kategorie wat sê wat se rang hy is, hoe hoog op hy is en waar hy pas in die hemelse leerskare want die Bybel beskryf vir ons die hemelse leerskare met ander woorde, daar's rang, daar's hiërargie daarvan. En dan jou derde kategorie is die funksie en dit beteken wat daai Uh, e viesse doen. So met dit gesê, hou hierdie 3 in jou gedagte. So wanneer ons kyk na 1 Konings 22 en ons sien, toe kom die Gees vorentoe, maak dit vir ons duidelik wat se kategorie val hy? Kategorie nommer 1, wat dit is. Dit verduidelik vir ons wat dit is. Dis 'n dis geestelike hemelse wesens, net soos almal anderste in God se leerskare is is geeslike wesens maar hierdie was regtig 'n um, gees wat vorentoe gekom het en dan toe hy nou sekere dinge vir die Here gesê en ons sien natuurlik hier soveel skrifte waantoe ek kan blaai maar in byvoorbeeld uh, ons ons lees in kom ons gaan na die sken toe dan sal ons sien dat en ek hoop hierdie help julle soos ek sê dit is dalk Ek ek hoop nie ek val oor my woorde en so voortsin nie. Onthou, ek moet baie dinge dink terwyl ek nou uh veler oor probeer bring op 'n maklike manier. OK. In Rigters 9 lees ons hier in vers 22 van iets wat wat die Here doen. Die woord van die Here sê toe Abimelech 3 jaar oor Israel geheers het, het God 'n bose gees gestuur tussen op bemeelig en die burgers van Sigem. Nou kom ons stop net daar. Nommer 1 sien ons dat in die hemel is daar 'n gees. Die woord sê net 'n vadergees. Hy sê nie die Heilige Gees of 'n uh, ehm um, Heilige Gees nie. Ek meen dit praat net van die gees. Die gees het vorentoe gekom en watter raai gees toe gedoen. Ek het dit nou nie verder gelees nie want ek hoop julle ken die verhaal wat gebeur het. Vir die wat nou al deel dit volg, is dat hy het, die gees het gesê ek sal gaan en 'n leuen gees word in die monde van Agap se so profete en dit het toe gebeur. Die ouens die profete het begin leuns profeteer, vals profeteer en en dit is waar mense se gedagtes gewoonlik se is gewoon sees, van hoe kan die Here so iets doen en so iets toelaat en sovoorts. Dis omdat ek en jy God nie ken nie. Ons ons dink ons ken die Here volgens ons tradisies, die filters wat ons mee groot geword het. Um God is liefde, juig ons harte en, en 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 ek bedoel met respek. Ons het hierdie ek gebruik 'n bril. Kom ons sê ek het hierdie donker bril of brille op my met sulke papiertjies voorop en dis al my creeds en confessions en word meer groot geword. Het. Jy jy kyk na God deur filters. Almal van ons doen. Die, ons kyk na God deur filters. En wat hierdie tabo reeks wil doen is leer die genade van die Heer, is om die Bybel af te hom neer te sit en te kyk en te sien wat sê die woord van die Here. So 'n bo, bose gees of altans 'n gees wat in die hemel is, want hy was deel van God se troonroom sien gewees en die Here sê gaan jy sal jy sal oorwin as jy leens as oor leens geprofiteer word oor wat as Jered doen. En daai gees het toe gegaan en hy't 'n leengees geword in die mond van Agap en sy profete. En hier sien ons ook dat wat die Here doen is en dis wat die woord van die Here sê. En God het 'n bose gees gestuur tussen Abimelech en die burgers van Shechem en die burgers van Ek was nou onlangs in Shechem so terloops. Ehm um, het God 'n bose gees gestuur tussen Abimelech en die burgers van Shechem en die burgers van Shechem het trouloos gehandel teen Abimelech. Jy sien ons kan nie vir God sê hoe dis nou eintlik retories maar ons kan nie vir die Here sê hoe hoe hy dinge hoe ons dink die Here moet dinge hanteer of dinge nie hanteer nie. Ehm um, die Here het sy manier van dinge doen. Ek meen daar sê die woord van die Here vir ons. Kyk hierso ook byvoorbeeld dat wat gebeur het is jy lê onthou seker van Saul wat wat koning die eerste koning van Israel was die woord van die Here sê in 1 Samuel 16 vers 14 maar die gees dit praat van die die gees van die Here maar die gees en die vertalers het 'n goeie werk gedoen om te probeer vir jou want hulle het dit gesien die vertalers van die verskillende Bybels het dit het, het gesien en dit is hoekom hulle vir jou dit in hoofletters gesit het selfs ek dink die die ESV sal dit um, vir jou oké is dat the spirit kyk hulle probeer dit en hy sê intussen hulle ESV kyk hoe mooi sê hy het, the spirit of the lord Die Afrikaans sê dit nou weer glad net. Hy sê maar o nee, hy sê dit ekskuus. Maar die, oh nee, die gees van die Here, met ander woorde die gees van Javé, het van sul gewyk en 'n bose gees deur die Here gestuur. Let op die naam, heilige naam van God is in hoofletters daar of die die woord Here is daar in hoofletters gespel wat eenvoudig net vir ons verwys na die heilige naam van God. Dit is natuurlik die god van die gode dit is die skeppergod. Ek gaan weer vers 14 lees. Maar die gees van die Here het van Saul gewyk en 'n bose gees kom deur die Here gestuur het hom verskrik. Toe sien die dienaars van Saul. So ek, kyk hulle mindset al klaar. Die dienaars van Saul, hulle het hom iets gesê want hulle die konteks verstaan van hulle tyd waarna hulle geleef het. Alle kry dit reg, hulle sien dit, hulle sê, toe sal, toe sê die dienaars van Silfom, kyk tog, 'n bose gees van God verskrik hy. So ek hoop julle sien dit duidelik. Natuurlik en dan kry ons ook en ek kan nou deur baie skry, ek het soveel skrifte voor my, maar kom ons gaan na 'n Psalm toe, Psalm 104 byvoorbeeld, gaan ons ook hierdie hierdie wese sien. Dit is net eenvoudig Onthou Kat die groen nommer 1 wat hierdie wese is. Hy sê hierso in Psalm 104 vers 1: "Hoor wat ehm um, wat sê hy daar loof die Here oom my siel. Here my God, U is baie groot met majesteit en heerlikheid is U bekleed. Want U self omhul U met lig soos met 'n kleed wat die hemel uitspan en 'n tentdoek. Want sy solders bou die waters wat van die wolke sy waar maak wat op die vleuels van die wind wandel. Hier is Hierdie is al klaar 'n mond vol te sê want dit is een van die ander ehm um, wesens van God se leerskar en ek sal nou nou of miskien met die volgende sessie daar gepraat op die vleuels van die wind wandel. Wat nou hoor net nou wat sê hy? Wat van die winde sy boodskappers maak. Van vuurflamme sy dienaars. Nou is my vraag waar Ek dink daai wat julle daai versal gelees. En jy's reg, jy het hom daar gelees in Hebreërs 1 wat hy sê dat God maak van sy dienaars, hoor mooi die woord hy gebruik sy dienaars. Uh en nou kan dit nou gaan lees. Ek wil net graag eers hier klaar maak. Hy maak van sy dienaars. Hy het nie gesê engele nie. Ek en jy dink ons plaas iets in God se woord want ek en jy is so gekondisioneer deur ons filters met die prentjies wat ons mee groot geword het engele het vlerke en alles is net engele. Dis wat hy sê nie. Hy sê hy maak van sy winde. Wat se woord is daai woord winde in die Hebreëus? Kom ons gaan ek wil vir julle bewys. Kom ons gaan na Okay. Ek gaan dit in Engels lees. Ek hoop julle kan almal daar sien. Hy sê laat ek dit bietjie groter probeer maak. Sien net of jy kan sien asseblief laat ek weet kan jy hulle sien? Oh, isste groot as ek hom so maak. Daai is die beste wat ek hom kan kry. Bless the Lord of oh my soul, O oh Lord my God. Laat hier probeer kyk of dit nie gaan werk as ek hom 'n bietjie trek. Nee, dit gaan okkie werk hê. Bless the Lord of oh my soul, O oh Lord my God, you are very great, you are clothed in splendor and majesty, covering yourself of light with light, um as with a garment, stretching out the heavens. En daar ry word the heavens like a tent he lays beams of he lays the beams of his chambers on the waters he makes the clouds his chariot he rides on the wings of the wind he makes his messengers komos kyk wat s'n hebrees se woord kyk daarbo malach he makes his messengers winds Wat is daai woord wind? Ruagh. sien julle daarbo? Wat ons het nou nou gelees. Sien julle sien julle hoe ossims awesome die, die Hebreëse en wat ek probeer met hierdie tabo doen. Jy lees dit daar en jy gaan oor dit en jy dink dit is net 'n psalm van hy gee vir ons doktrine en hy gee vir ons oor die hemelse leerskare gee vir ons 'n openbaring Psalm 104 onder andere ons gaan nog na baie kyk ek hoop julle geniet dit so ver gee die video thumbs up as jy nog nie het nie hy sê ek gaan weer gaan die mikesies messengers daai woord is haar de malach malach hierso is die woord malach en kyk hoe hy word hoe word hy getransleit Ek, is is ek praat ek te mekaar of verstaan julle as julle met my om weer terug te kom? Daai woord vers 4 he makes his messengers. Wat is daai woord in Hebreëus? Malach. En hoe vertaal die Bybel hom wanneer hy praat van die hemelse leërskare? Angel. Angel, engel, engel, eno, eno keko. Keko sukier. Worrstel, angel, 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 angel. Geko, worrstel. En ons is nou net Ons is nou eers aan nummerie. Kyk, kyk hoe verkeer. Al die keer is dit is dit Angel. Jy sien dis hoekom agter die Engels en die Afrikaanse woorde skuil daar die Hebreëus wat ek vir julle probeer wys. So oké, okay, hy sê nou you make his cloud is surely rides on the wind of the, uh, the wings of the wind. Ek kom nog terug na hierdie toe hier is a very powerful statement en dit is to poke byle right in eye, die eye, daai statement wat daar gegee word. Ons sal later dit bespreek. Hy sê he makes his Malach winds en makes his malach ruach maak dit sin daar staan dit ruach en kyk as hy vertaal word in die bybel spirit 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 He makes his mission just wise. His ministers, daai's 'n interessante woord. Sraad, ministers, a flaming fire. En ja, wat ek vir julle gesê lees ons dit ook in Hebreëus, Hebreëus 1 oor wat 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 sê hy hysop. Hy sê hysop ehm um, Hebreëus 1. Hy sê hoekom ek doen nou net vers 7. En van die engele sê hy wel daar quoteer hy Psalm 104. As kies, ek het gesê daar daar, daar staan ne engele nie, wat ek bedoel het is as jy nou kyk net na die engels daar met die ESV en selfs in die in die Afrikaans Psalm 104 het dan nie gestaan in die, ons dit in Hebreë gesien maar kom ons gaan net aan en van die engele sê hy wel hy wat van sy boodskappers winde maak wat van sy dienaars vuurvlamme so kan julle sien die watter wat, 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 wat kategorie gaan hierdie val kategorie nommer 1 dit wys vir ons wat iets is so die boodskappers is engele en hulle is geeste ek kan nog hier aangaan met baie met baie dinge. Ek dink kom ons bly net vir eers op daai op daai gedagte van wat dit wat 'n ding is, sy status en uh, sy funksie. Nou 'n engel so 'n nature is hy geestelike wese, maar en hier kom iets wat al klaar vir julle 'n leidraad gaan wees wanneer ek oor die aliens gaan praat. Engele kan They can take on corporeal flesh. Hulle kan menslike vlees aanneem. Hulle kan. Hulle en hulle doen. Hoe dink jy sê Hebreërs 13 vers 8, hoe hoe, hoe dink jy sê hy um dat dat jy hulle engele ontvang en jy weet dit nie eers nie. Hoe as dit nie as dit nie moontlik is nie. Hoe is dit ooste dan dat die woord van die Here vir ons sê ons het en sommige van julle het engele ontvang en julle weet dit nie eers nie. Jy sien want hulle kan menslike vlees aanneem. Kom ek wys dit vir jou en jy sien jy weet intedeel as ek nou vir jou gaan lees, gaan jy sê o ja. OK so kom ons lees dit en ek gaan soheen toe gaan na Genesis 2. Some in die heel begin. Genesis hoofstuk 18 en ek dink julle almal onthou hierdie verhaal. Genesis hoofstuk 18 En die woord van die Here sê vir ons daar vanaf vers ek dink kom ons lees vanaand sommer vanaf vers 1 tot vers 8. Daarna het die Here ekskuus nog daarna het die Here aan hom verskyn by die terpentynbome van Mamre. Dit praat van Abraham. Abraham was by die terpentynbome van Mamre en die Here het aan hom verskyn. Kom ons lees hoe die Here aan hom verskyn. Daarna het die Here aan Abraham aan hom verskyn by die terpentynboom van Mamre terwyl hy by die ingang van die tent sit op die warmste van die dag. So a, Abraham sit buite en geniet lekker 'n tent en die volgende oomblik toe hy sy oë opstel en kyk, staan daar 3 manne. Die Hebreëse woord daar vir man vir is is te beteken van man mense, manne. Daar staan 3 manne voor hom. Dis al wat dit is. 3 manne voor hom. En toe hulle sien loop hy hulle te gemoed van die ingang van die tent af en buig hom na die aarde toe en hy sê My heer as ek nou genade in u oë gevind het gaan dan tog nie verby u knegg nie laat hulle tog 'n bietjie water drink en was u voete en lê in rus onder die boom en laat ek 'n stukkie brood gaan haal en versterk u hart daarna kan u verder gaan want daarom het u by my knegg aangekom en hulle antwoord hom so al drie antwoord nou vir Abraham doen soos u gesê het Toe loop Abraham haastig in die tent na Sara en sê: "Maak gou. Knie 3 maate meel die beste en die, en maak roosterkoeke." Daarna loop Abraham na die beeste en vang 'n koe en hy maak hom klaar. Vers 8 sê en hy neem dikmelk ensvoorts. Ek wil julle met of kom ons lees vers 8. En hy neem dikmelk en soetmelk en die kalf vir klaag maak het en sit dit aan hulle voor. So en mense net 'n tro so lang hierdie is nie gewone mense nie. Hierdie was een was die Here self geweest en die ander twee is engele. Hoe weet ons dit? As jy verder aanlees. Terwyl hulle self by hulle onder die boom bly staan en hulle het geëet. So kan jy sien dat selfs het die engele geëet. Hulle het die kos geëet wat Abraham vir hulle gemaak het en wat Sara vir hulle gemaak het. En die woord nou hoe weet ons hierdie is engele as ek nou gaan na alle skrifte en ons gaan alles deurlees gaan ek julle baie lank besig gaan met dit maar ons lees dat ehm um, hulle was toe op pad na Sodom en Gomorra toe so julle kan net die verhaal by huis geneem in so hoofstuk 18 en 19 maar die die uh, die engele het geëet hulle het gesit onder die skaduwee Die Here was daar by hulle en ons lees dat die Here by Abraham gebly en twee engele het toe verder gegaan waantoe het hulle gegaan? Wat is Genesis 18:19. Sodom en Gomorra. Hulle was op pad na Sodom en Gomorra en hulle kom toe by Sodom en Gomorra en raai wat wat gaan wat gebeur? Onthou hier is engele. Die woord van die Here sê dit vir ons, maar hulle lyk soos mense. Want toe hulle by Lot ingaan toe sê die manne van geskors homal gomorra verlot bring die manne wat nou nie by hulle aangekom an, het bring hulle uit dat ons hulle kan beken met anderwoorde ons hom so met hulle gemeenskap hê dis hoekom sormin gomorra vernietig was soterloops so hulle so, het menslike vlees gehad hulle het gelyk soos mense want die mense van die staat ek bedoel as haar engel aangestap gekom het met ses vlerke sus Jesaja verduidelik hoe die engele like lyk en of Segiel die vier gesigte van 'n bees en van 'n arend, van 'n mens en hierdie vier gesig ek meen hulle sou hulle self boeglam geskrik het. Nee. Jy sien daai praat van die geribs en die serafs. En ons praat nie van engele. Hulle is eenvoudig boodskappers wat kom. Nou as ek sê eenvoudig, het hulle nog steeds as ons nou praat van rang, het hulle nog steeds baie sterk rang. Wat hoor wat doen hulle? Toe lot uitgaan en en vir hulle vir die vir die man sê luister hier so, neem eerder my dogters Malos en, en en toe mou die mense van die stad toe sê hulle man kom by die pad uit ons soek haar mans toe ehm um, die engele van binnekant van buiten van, van binnekant af vir Lot aan die hand gegryp so met ander woorde ons sien duidelik dat hulle kan seker goed doen dan hulle trek vir Lot terug in die huis in en wat sê die woord van die Here vir ons verder dat hulle is met blindheid geslaan dat die engele hulle van binnekant af met blindheid geslaan. So, ek meen as jy al hierdie gaan lees dan ehm um, ek ek wil eintlik nou al die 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 verse vir julle lees, maar as julle dit gaan self lees, dan sal dit vir julle ek dink baie sin maak wat alles hier wat hier gebeur. Kom, kyk net gou vinnig. Hier gebeur ehm um, OK. Kom ons lees hier in vers 14. Ek het nou net gepraat van Lot het uitgegaan en praat met sy skoonseuns wat's met sy dogters. Nee nee, ekskuus, ons gaan nog 'n bietjie. Kom ons gaan na vers 8 toe. Dis toe Lot nou uitgaan. Hy sê toe ek het twee dogters wat geen man beken het nie. Laat ek di na julle uitbring en doen soos dit goed is in julle oë. Net aan hierdie manne moet julle niks nee, want daarom het hulle onder die skaduwee van my dak ingekom toe antwoord hulle gee pad daar en hulle sê hierdie een het gekom om Mira se vreemdeling te vertoef en wil tog gedurig baas speel nou sal ons jou meer kwaad doen as en hulle hoor nou wat sê die woord van Here en hulle strek en hulle het sterk op die man op Lot aangedring en nader gekom om die deur oop te breek maar die man het hulle hand uitgesteek en Lot by hulle in die huis gebring en die deur toegesluit toeslaan hulle die manne wat by die ingang van die huis was klein en groot met blindheid soos hulle te vergeefs na die ingang gesoek het. En nou vra hierdie hierdie mense, hierdie hierdie twee manne wat by Lot is. Weet jy nog hyso? Ehm um, want ie sy vir Lot, luister, die, ons gaan hierdie plek verwoes omdat die geroep van hulle groot is en voor die aangesig van die Here gekom het. En ons gaan dit verwoes. En Lot het toe uitgegaan om met sy skoonseuns probeer praat en sy skoonseuns wou nie luister nie. Ehm um, En hier sê die woord dit vir ons duidelik vers 15. En toe die dag begin breek, het die wat s'n woord engele. By Lot aangedring. Hm, so daar's gesprek. En eintlik alle dring aan by Lot en hulle sê: "Maak jou klaar. Neem jou vrou en jou dogters by jou sodat jy weens die onregtig van die stad nie inkom." Nie. Maar hy het nog 'n bietjie getalle. Ek weet nie hoe kom Lot nie wou gegaan het nie. Toe gryp die man hom en sy vrou en twee dogters in die hand. En omdat hier om wou verskoon en hulle het hom uitgemaai en gebring na die buitekant van die stad. En nou sien ons dat ehm um, die woord van die Here sê dat die engele, hier is my interessant, die engele het selfs na Lot geluister. Kyk tog, hierdie stad is lo, Lot se en dan vir engele. Kyk tog, daar's 'n stad, maar ons weet die stad se naam is Zoar. Hy sê kyk tog hierdie stad is naby om daarin te vlug en dit is skry en laat my tog daarin vlug is dit nie klein nie dat ek kan lewe. En hy sê vir hom, dis nou een van die engele. Ek neem jou ook in hierdie saak in guns aan sodat ek die stad waarvan hy gespreek het nie sal omkeer nie. Vlug gou daarin want ek kan niks doen voordat jy daar aangekom het nie. Daarom noem hulle die stad swaar. Hierdie is engele. OK. Waar sien ons nog 'n geval van engele en ek, ek gaan nie na al die na al die alles toe blind nie. Ek meen ek het soveel skrifte hier voor my. Maar van, ons praat nou net eerste van gewone engele, boodskappers. Hulle is boodskappers, korrek. Maar en hulle is geestelike wesens wat hy hy toek aan corporeal flesh. En toe hulle die corporeal flesh aangeneem het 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 hulle, hulle gelyk soos mense was hulle so gewoonlik soos mense dis hoekom Hebreërs 13 ook sê hulle engele ontvang en hulle weet dit nie eers nie. Plus hulle het geëet, hulle het dit gedoen en dat gedoen ensovoorts. Maar hulle kon die, hulle kon die mense met blindheid slaan en hulle het die stad verwoes. En dit was engele gewees. Dis die eerste ouens oor wekkel praat nou. Soos ek sê daar's 'n hele hele ehm um, orde en a, van God se se lede wat ek oor gaan gesels. Eerstens is die engele en dit is met alle respek gesê die die laar die louer um in, in in hierdie range van God want van hier af hier is die eerste kom se engel alwel hy dit hulle hulle al hierdie goed kan doen is hulle volgens rang is hulle maar ek wou amper sê die die onderste is die, die as jy verstaan ek probeer dit met baie respek sê ek probeer dit ons taal gebruik oordring reg oordring dat dit is 'n dit is jou al is nie vreeslik al is nie soos die die die, die uh die giborim wat ons gaan sien wat wat kan veg en dit en dat nie hierdie is en hierdie is net engele hulle dis al wat hulle as boodskappers want 'n boodskap verloot gebring kom uit hierdie stad uit ons gaan hierdie stad verwoes maar hulle het ook die mag gehad om hulle met blindheid te slaan en dit en dat en sovoorts. So dis jou eerste vlak van engele en ons sien byvoorbeeld engele ook in oralste regte in die Bybel. Ons lees ook van die engel van die Here. Moenie nog nie, moenie confused raak met die engel van die Here nie. Wanneer ons gaan praat oor die godheid van Jesus Christus gaan ek praat oor die engel van die Here. En dit is dit is Jesus Christus werklik daai in ons ek sal daaroor praat wanneer ons daarby kom en vir julle baie interessante feite wys wat awesome is. Ek sien so uit na daai ene, die engel van die Here. So maar hier is gewone engele. En ons sien byvoorbeeld waar Petrus, onthui hulle in Petrus, waar Petrus geslaap het in die in die gevangenis. Ek meen, hy sou die volgende dag sou hy uh ont, onthouf geword het en hy tussen die Romeinse soldate geslaan. En wat het die engele gedoen? Hulle alles slat om ehm um, ek sien mense sê dat die syn of iets soos hier reg nie ek hoop julle kan ten minste luister ek hoop hierdie uitsending ehm um, maak i te veel dat hy dat mense nie kan volg nie ek hoop julle is hier asseblief laat weet my maar maar dat al dit al dit die engel kom en hy en hy slaand vir Petrus op sy in Petrus staan op en die deur het self oopgegaan. Die woord van die Here sê die stadspoort het self oopgegaan en toe hy buitekant kom met die engel van hom al weggegaan. Daai is 'n engel. Dit is wat die Hebreë sal noem Malach wat die Griek sal noem Angeloi. So kan jy sien die eerste vlak van God se hiërargie van God se ehm um, van God se leerskare is net gewone engele en ek hoop dat dit maak vir julle sover sin. En ons ek gaan nou klaar twee of drie dinge bespreek, die Malach en die Ruach. Dit is verskillende familielede aan God se orde. OK, ek het veel meer om te sê. Ek dink ek gaan nog 'n paar moet aanhou. Ek hoop jy nou ek hoop mense kan my nog hoor. Ek hoop so ek ek weet nie of ek ehm um, Ja, ek hoop ek is nog hier. OK. Ek sien mense sê hulle hulle kan my seker nou nie hoor nie. So dan gaan ek maar vereens afsluit. Ek sal volgende week maar weer afgaan teen sy kommentaar net iets vir my. Hoor jy hulle my of is hy is ek is ek nog met julle of is Oké. Okay, maar ek dink ek hoop hom wanneer jy op YouTube speel sal hom nie gehak wees nie. So ek wil net gou vinnig aangaan om klaar te maak om te sê wat ek wou sê. So ons sien van hierdie hemelse leerskare om weer dit te recap is dat jy jy kry die groot die groot ehm um, familie van God en binne die familie het jy verskillende lede. Die malag boodskappers, dis wat hulle is maar ek en jy deur ons filters en deur ons mee, wat ons wat ons sien dat al dit almal het, het vlekke. Die Bybel sê nie engele die Bybels en weet jy wat engele het nie vlekke nie. Dit sou baie opwees gewees het as hulle vlekke gehad het en hulle het in Sodom en Gomora aangekom. Engele het nie vlekke nie so mense sal vir my sê ja uh, uh, en ek verstaan die onkunde daar maar dis hoekom hierdie program of hierdie episode ja programme is is om julle te leer dat engele het nie vlerke nie die woord sê nêrens dat engele het vlerke nie nêrens nie een plek nie moenie die gerips en die seraf verwar met engele nie want hulle is nie engele nie hulle is heeltemal 'n unieke spesies onder hulle as ek dit so kan sê So die engele, die gewone engele is boodskappers wat boodskappe bring. Dis wat hulle moet doen. Hulle bring boodskappe en hulle doen sekere dinge. Hulle word heen en weer gestuur. Engele. Jakob het hy 'n droom gekry het. Ontduile het hy die het hy 'n leer gesien en engele wat op en af klim. Om wat te doen? Om boodskappe te bring en sovoorts. Om net gou weer terug te kom na die vlerke toe om my my ehm um, my, my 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 rede daar klaar te maak is dat die, die engele het nie vlerke nie. So in die eerste plek. Die woord sê nêrens dat hulle vlek het nie. Ons lees wel dat hy gerip vlek het en hy seraf vlek het, maar die ons is dit nie alles dieselfde nie. Nee, dit is nie. Hoe weet ons dit? Want die woord sê dit vir ons. Hy verduidelik vir ons die familie van God se orde. Hy verduidelik vir ons die malaag, die ruah, die shamaim, die ehm um, die kokeboe ons gaan nog oor al hierdie goeters gesels oor die benei helohim die seuns van god ensvoorts dis verskillende ordes in god se range in god se familie so ek hoop tot dusver het dit vir ek kan julle iets sien rondom dit dat die engele oralste waar ons lees van engele dan sien ons nie eendag dat hulle dat hulle vlek het nie en nie eendag dat hulle ensvoorts nie ons sien byvoorbeeld Josua ook toe hy die ont net voordat hulle Jerigo moes ingegaan het, het hy die hiersole kommander of the armies of heaven, die engel van die Here met sy ontblote swaard getrek en toe Josua hom sien, jy kan dit lees in Josua 6, toe hy hom sien, toe sê hy vir hom as hy vir ons is of vir ons vyande en hy sê nie vir een nie. Ek is ek het gekom om en toe toe sê hy vir die, vir Joshua boodskap en hy sê tot vir jou sal trek jy jou skoene want die grond waarop jy staan is heilig wat 'n verwysing het na Jaweh toe dat dit was die engel van die Here dis die Here Jesus maar ek sal later gesels wanneer ons daarby kom ek wil net eers vanaand net oor die melag gesels het net oor die Malach, dat jy dit kan verstaan so hierdie engele is heeltemal 'n uh, enike spesie. Geliefdes, ek hoop julle het vanaand se uitsending geniet. Ek weet hy's kort, maar as ek aangaan, ek wil dit nie te veel uh vir, vir, vir die mekaar maak met my volgende met alles wat ek wil sê, want ek kan deur alles nou gaan, maar ek dan gaan dit dalk vir julle die mekaar wees. So eers dink as die Malach, so gaan kyk in jou Bybel wanneer die Bybel praat van engele en jy sal nêrens kry dat daar van swaardig, ag van ekskuus tog van vlerke gepraat word of van so. Dit is eenvoudig boodskappers. Dis wat hulle is. So dalk het jy julle droom gekry met 'n boodskap wat vir jou hoofskap gegee het. Ons sien dit ook in die Bybel van hoe mense boodskap ontvang het in 'n droom, in die woord van die Here, of in 'n droom, of in 'n visioen. Dis wat dit is. Dis 'n engel wat aan aan jou verskyn. En engele kan corporeal flesh aanneem, menslike vlees aanneem. Dis hoekom weer eens Hebreërs 13 sê dat jy het angel you've entertained angels unawares. En dit wanneer ons gaan praat oor en daardie singele. Want so wanneer ek gaan praat oor die alien verskynsel wat inteneel hierdie week wat nou weer is dit in Kongres was daar nou weer verskriklike um, openbarings gewees wat wat op die lappe gekom het van wat wat aangaan van hulle ehm um, van wat hulle noem is uh, spacecrafts en van dit en van dat en sovoort. so voort. So nou gaan ek al die video's vir julle speel dat julle kan sien so ver as dit kan wat nie kopieregte op het nie. Dan gaan ek vir julle speel wat hulle sê van ons het biological en ehm um, bewyse ons het crafts wat nie van hierdie wêreld is nie wat mag 20 vlieg wat mag 40 vlieg ehm um, en wat 'n 90 grade draai skielik maak waar kom hierdie wat is dit wel as jy verstaan dat engele vlees kon aangeneem het en sekere goederes gedoen het gaan hierdie verskynsel vir jou begin sin maak want daai ek het in die heel begin gesê op 'n tyd gaan julle vir my sê dis nie meer nodig dat jy vir ons verder hoef te verduidelik oor wat hierdie eiljoen fenomena is ons weet nou self wat dit is as gevolg van wat ek probeer doen met die taboo reeks om dit vir julle te probeer alles eers te verduidelik dat wanneer ek by die leun kom van die vyhand dat julle kan sien dan gaan julle self die legkaart gaan na in mekaar inpas en julle gaan dinge sien ek meen weer eens hierdie week in kongres Hulle dit, hulle dat, hulle dit, hulle dat. Ek weet nie net dit hou net aan die evidence kom dit in en disclosure met ek weet nie wat se Afrikaans is disclosure is nader as ooit tevore. En dit is hoekom hoog geplaas is Israëlies en um Amerikaners en Suid-Afrika en waar ook al praat van dat ons daar is ander wesens. En ek meen die bewyse, ek meen, dis nie eers kom aan dit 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 is so. Daar is daar is ehm um, dis nie lewe op 'n ander planeet nie. Dit is nou wat waar waar mense gaan val vir die leuen. Dis nie lewe van 'n ander planeet nie. Hulle is nie van 'n ander wêreld nie. They are not uh they're not from another galaxy. They're interdimensional. Met ander woorde, hulle is van hulle is net van die volgende dimensie alles van 'n ander dimensie. Maar as jy kan verstaan dat engele kon kaporieel, met ander woorde 'n menslike vlees aangeneem het en hulle kon geëet het en hulle kon gedrink het, met ander woorde water wat ook al en hulle kon mense aan die hand gegryp het en uitgelei het. Kom ek stop daarin sê dit. As ek praat oor as ek gaan praat oor die Jehovah verskynsel Dan gaan mense, dan kan mense dalk sê ek weet nie hierdie is goeie soos waar fetched. Ek weet nie waar kom hierdie goed nie. En dan gaan vir die, die video's wys en die bewyse gee. Hoekom is dit vir jou moeilik om dit te glo? Maar dit wat ek nou net met jou gedeel het oor engele, wat kan manifesteer in menslike vlees, wat kan dit doen? Wat kan dit doen? Hoekom hoekom glo jy dit? Maar die die teendeel is vir moeilik om te glo. Hoekom is dit so? Jy sien want ons is deur ons tradisies is ons ge, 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 ge gevul en deur ons volters dat nee daai is tabo goeder.s daai is dit is nie waar nie. Maar jy glo aan die maagtelike geboorte van ons Here Jesus Christus. Jy glo aan ehm um, al hierdie ander dinge en en jy glo aan al die bo-natuur want alles van jou Bybel is bo-natuurlik niks is natuurlik nie alles is bo-natuurlik maar wanneer ek sou praat deur die eilandsal mense sê nee dit kan nie wees nie dit is nie so nie maar dit is sommer maar ouens se verbeelding terwyl al die bewyse daar is ek gaan nou 'n bietjie vooruit ek moes dit eintlik nou vanaand dit genoem het nie maar ek hoop dit maak julle weer 'n bietjie opgewonde vir wat voor lê nie dat ek graag mense wil sensasie voed nie maar ek wil hê mense moet verstaan daar kom disclosure Alles klaab besig met die Vatikaan. Ek het 'n hele boekie in my in my agter in my in my um in my eie klein biblioteek oor wat die Vatikaan weet en doen waarmee hulle besig is en ek het dit aan die heel begin genoem waarmee hulle besig is, wat hulle mee besig is en wat hulle self sê. Se, nie ek nie, hoë geplaastes in die Vatikaan wat hulle self sê, se, ek het 'n hele boekie agteroor. Niks sensasioneel nie, alles harde konkrete bewyse, data wat gegee word. So en as ons dit glo, byvoorbeeld nou eers by die woord van die Here sê oor engele en so voorts en wanneer ek dan kom by aliens gaan dinge vir jou net meer sin maak. Dan gaan jy ook kan verstaan, o, okay, so want hulle doen ook sekere goeders hierdie sogenaamde so aliens. Dis nie aliens nie. Ek gaan dit nou sê, dis gevalle engele. En en I weet almal se gedagtes hardloop na ma maar wat van dit en wat van dit? wow draai die briek aan ek gaan vir julle wys geen net kans hulle kan met hulle kan manifesteer soos jy op al die video's sien wat ek tot dusver gespeel het dan oh, dan kan hulle of deur 'n berg gaan die, met hulle met hulle krag so nou is my vraag is daar het aliens sulke goed of ekskuus tog het engele kraa uh bonatuurlike tegnologie Dis hoe kom ek hierdie taboe reeks graag met julle wil deel. Julle gaan sien wanneer ek daaroor praat. As ek praat van die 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 tegnologie wat engele het. Die Bybel praat van die giborim wat die weermaglede is van God se leer maar God se familie, wat hulle wapenrusting is. Jy sal verstom wees. Ek meen en die goeders wat hulle kan doen, hulle kan in en uit ehm uh, um, Hulle kan deur mure soos met Petrus se geval deur mure gaan ensovoorts daai engel en hierdie ander bad guys doen dieselfde. So is daar nie ooreenstemming nie. Begin dinge vir julle nou bietjie in perspektief kom, maar ek weet ek bespreek eers die woord van die Here in baie detail sodat jy dit mag verstaan. Ek het nooit gedink die taboereks gaan gaan so ver en soveel diepte soos wat tot dusver gaan nie. Ek hoop deur studesver beteken dit vir julle wel iets en dat julle hieruit leer en dat julle hieruit sekere goed ontvang wanneer ek net julle deel want geliefdes die bonatuurlike die geestelike dimensie die bonatuurlike dimensie is 'n is 'n meerwerklikheid as hierdie dimensie. En ek het gepraat oor dimensies ook en ek kom nog by dit uit en ehm um, kyk so vinnig gaan dimensies geraak en wag vir dit wat ek in store het om met julle te deel en wat die woord van die Here vir ons verduidelik julle gaan geskok wees. So wat ek mense graag wil laat sien is dat as, al hierdie goeders if all the ons praat nou we're going to talk about the good guys that's what we're talking about now. Dis wat dis wat die reelsings gaan is. The good guys in God se familie en God se huishouding, maar ons sien wel daar was meer as een incursion gewees, meer as een geval waar God se familie gerebelleer het, die hemelse familie gerebelleer het. Waar sien jy dit? Psalm 82 vers 1. God staan in die vergadering van die gode en hy hou gerigter middelf van die gode en hy oordeel. Dan vanaf vers 2 tot 5 lees jy van God se oordeel oor dit, oor hulle, oor hulle en ehm um, oor hierdie gode en natuurlik Genesis 6 vers 1 tot die seuns van God gesien het dat die vrouens um, ehm mensekinders weet mooi was dit hulle vir elkeen vroue geneem wie hulle wou en uit hulle was hier Nephilim gebore ek het al daaroor gepraat ek dink is daaboereeks nommer 5 of 6 het ek daaroor gepraat en ek gaan meer daarop uitbrei daar was daai en so daar's ten minste at least twee wat ons nou van lees en incursions wat plaasgevind het dan lees ons ook van byvoorbeeld ek het dit laas keer aan vir julle genoem en ek weet nie gaan of van die punt of van ek gesels net met julle maar ook soos as mense sal sê dat dat 1/3 van die engele uit die hemel uitgeval dan vra ek vir mense waar kry jy daai skrif dan gaan mense nie vir jou antwoord hê nie want men, dit staan nie in die Bybel behalwe net in Openbaring 12 vers 8:9 beskryf die woord van die Here vir ons dat dat die sterre en hy gebruik die woord sterre. Die draak het 'n derde van die sterre saamgesoop en die woord sterre is baie belangrik. Ek sou dit nou vanaand bespreek het, maar ehm um, dit is astrotheology. Ek kom nog by dit uit star language binne na keer die reg voor my ek so met julle gepraat het oor sterre. Maar die woord van die Here sê dat die Satan het die groot draak het 'n derde van al die sterre saamgesoop en hulle het op die aarde geval. Dan wil ek die vraag vra. OK, is daai gedeelte van Openbaring is dit toekomstig of het dit reeds gebeur? En dis waar mense gewoonlik, ek bedoel nie om mense vas te vra nie. Ek vra maar net. sien jy is die boek van die Openbaring toekomstig want hy praat van die vrou wat geboorte gegee het en sy is in die woestyn en geneem maar haar kind is opgeruk na die hemel toe en so voort. Dis in daai selfde konteks. Maar dan dan vra maar waar ander okay behalwe vir daai gedeelte want as jy sê dis toekomstig dan moet dit nog gebeur. Ek persoonlik glo dat daai het plaasgevind by die geboorte van ons Here Jesus Christus want ek glo profesie is herhalend. Ek sien profesie nie as 'n uitspraak en 'n vervulling finishing class verby nie. Sommige ja, maar meer is wat was sal weer wees. Profesie is soos 'n uh, dit jy sien aanhoudend Jesus van van professor wat in vervulling kom dis ek ek dink jy nou ek, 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 ek sou nog met julle oor dit praat. So as dit was dat dit by die geboorte van die Here Jesus is, toe die seun gebore is, wat moed ek sê ek, ek sê ek glo dat ek eintlik doen ek nie ek weet ook nie. So al wat ek weet is daar is dat ehm um, dat daai wat geval het of daai wat nog gaan val. So daai is dan 'n derde incursion wat ons ten minste van leer in die woord van die Here. Wat van die ander, wat van die ander gevalle, wat van Job wat sekere goed sê. Ek kom nog by Job uit. Wat daar sekerre ehm um, sekerre goed wat hy sê. En wat mense gesê, nee, ons kan nie, ons verstaan nie dit nie. So los moenie jou steer aan wat Job daar gesê het nie. Nee, nee, nee. Luister wat Job gesê het en ons gaan nog daaroor praat. So ja, en al wat ek vir julle kan sê is dat sker rasblief vir die video like hierdie video kommentaar net iets as jy leer as jy nie leer nie sê dit ook op dan ek leer nik okay ek uh, ek weet alles dan is dit ook 100% prys die Here maar ek hoop as ek so in Hebreëns ingaan en vir julle dinge verduidelik ek doen dit aspres ek het nie soos ek sê ek het nooit geweet dit taboo gaan hierdie rigting gaan dat ek so diep in julle verduidelik met die met die, uh, met die met die met die met die Hebreëns en alles nie maar dit is nodig dat julle dit weet kyk hoeveel het ek nou 'n few aantekeninge het ek gemaak net oor die engele. Ek me na 1.2 en ek het vanaand net die helfte van een bladsy met julle bespreek. Daar gaan hy nog aan. Daar gaan hy aan. Indaag en dis my dis sommer my eie aantekeninge wat ek gemaak het wat ek vir julle wil deel. Baal gaan hy aan. So hier lê 'n paar sessies voor. Want ons gaan oor baie dinge gesê. Die Melies, die Gerip, die Kirrp, die House to Mighty, once die Giburine, die Sebiot. Die Here noem homself ook die God van die leerskare. I am Adonai Saboth, the Lord of the hosts. Hm, wat beteken dit? As so kom by dit alles uit. Mag die Here vir julle seën. En ja, ons hou daarvan om van julle te hoor, daai 076 nommer as hierdie boodskap vir julle iets beteken het en as hierdie regslees beteken het en sê vir ander mense ook van hierdie boodskap. En geliefdes, as julle ons wil ondersteun finansiëel, ons het dit werklik werklik nodig. Mag die Here vir die baie reglik seën. Asseblief Ehm um, en almal ja al die tabo reekse is op die is op my YouTube beskikbaar. Here is seën vir julle. Amen.